was immer noch andere. Wanneer ek op hierdie so te loop, baie welkom vanoggend by hierdie besondere geleentheid in Meyerspark gemeente se bestaan en geskiedenis. En dit is my regtig 'n voorreg om elkeen vanoggend hier te verwelkom. En ek is ek wil net vir sê, ek het Saterdag, verlede Saterdag, vir Jakob Priester gesê, ek trek meer mense as ek. Maar ek wil dit vandag vir jou ook sê, want ek dink nie met my bevestig dat dit so baie mense gewees nie. So, ek dink dat dit daar was. Ek wil volgende eindelijk begin om ons eie lidmate baie welkom te sê by hierdie geleentheid vandag. En ek hoop dat dit vir elkeen van die wonderlike geleentheid gaan wees. So saam met ons geloofs familie. Dan is daar een paar mense wat ek graag net op uitsonder vir die ek welkom sê. In die eerste plek Marikus en Catherine en julle families. Marikus, ek het een groot probleem en eindelijk moet ons in die kerkraad net gauw hier achter by mekaar kom voor ons met die diens aangaan, want jy het duidelijk iets verswaaig. Jy het niks gepraat van die seentjie. Gesien jy is hier uit. So ons is bietjie bekommerd, ons sal jy maar moet op hierdie saak moet inwoord. En baie welkom dan aan Rikus se familie, sy ma en sy sister en haar seentjie daar van Ermelo en sy broer en skoonsister, baie welkom aan julle, ook aan vriende wat saam met Rikus hier is en aan Catherine se familie. En baie welkom ook aan julle vanoggend. Dr. Kobus Meiberg, ek wil altyd sê Gerber, en dan weet ek, dis die ander Kobus daar. Dr. Kobus Meiberg van die universiteit, van die filosofiese fakulteit, en hy het mooi pad altyd saam met die studente gestap, en ek het vir Kobus leer ken, so wat 7 jaar gelede. En baie welkom aan jou en Edith volgend hier. Julle het nie gedink ons van mekaar nou weer so ontmoet nie, nee. Maar baie welkom dan ook hier. Ook die ringsleraars wat volgend hier is, en ek het vir Nico van Skelkraans van hier hier gesien, maar ek het net al ander ringsleraars verskoon. Ons consulent het verskoon gemaakt, so ek kan ongelukkig nie daar toe wees nie. Maar dan baie welkom aan allemaal van u dan ook. Dan wil ons baie welkom sê ook aan mense wat volgend hier gaan optree. Jy het vir J.J. gehoor, vir die voorsang, J.J. Roberts, baie dankie vir jou. En dan Andrew Stratnall, achter die trompet, Nelmarie Smit, achter die draasfluit, en dan soliste, Renia van Tonder, ons eie gemeentelid, en Hyman E.P.C. wat ook al eindelijk een bekende hier is, en dan ook vir Frans wat baie dankie. Ek dink dit is omtrent al die verwelkomings, as ek nou iemand uitgelaat het, dan vraag verskoning. So welkom dan ook aan al die ander gaste wat hier is, en ek het nou al die ander dominees verwelkom, so Jan, ek moet nou maar vir jou ook verwelkom. Klasman van Marikus, ek weet vriend van Marikus, en Jan is so van januari, is nou precies 2 maanden gelede, dag en dag, nee, morgen 2 maanden gelede, nee, is hy een kent in Kruin gemeente bevestig. Ek gaan nie baie afkondigings doen nie, ons vraag net die voorbidding, jy sê nou, ek sê julle, een paar mense sy naam op die gebedslys, ons bid vir hulle asjeblief, om Jan probeer, was in die hospitaal, ek weet nie, van ons slaan is nie, en dan Piet Kronier gaan hierdie week vir een operatie, so Piet, baie sterker ook vir jou, maak nog vir julle, ons bid vir julle rechtig, die Heere se nabijheid ook toe. En dan Yvonne van Bouillon is in die hospitaal, Amanda, baie sterker ook vir julle, ek het gister met jou ma gepraat, en sê vir haar is ook vir een baie sterker. En dan is daar drie van ons gemeentelede oorlede hierdie week, ja, my nie skrik nie, dit gebeur daarom nie, dan probeer ek nie, maar so sympathie ook en meegevoel aan die familielede van die oorledenis.
En net so enkele praktiese reëlings, die kollekte op dankoffers vanoggend by die deure opgeneem word ter wille van tyd. En dan as die verrigtinge hier in die kerkgebou afhandel is, vra ons dat u net vir Rikus en sy familie en gaste geleentheid sal gee om eerste na die saal te beweeg en dan kan ons almal saam met hulle tot daar verder kuier. Voordat ek hulle by die verjaarsdag kom, het ek nou baie slegte nuus vir vanoggend. En dit is dat ons onderlis ons gaan verlaat. Franswaan, sal ek weer sê, dan moet ek hoor jy die reaksie Franswaan. En die ergste van alles is, dat hy Stelkrans gemeente toe gaan en Nico het my gesê, hy kan nou nie volgend lang hier bly nie, hy moet vroeg loop, maar later het ek besef hoekom. Want jy is bang vir wat die mense aan jou gaan doen, die van my spraak, dat jy ons oor die lis gaan. So, dit is regtig met groot hartseer dat ons volgend en met afkondig dat Franswa ons gaan verlaat die einde van die maand, maar ons sal dan later meer daarover sê. Goed, dan met ons verjaarsdag van persone 80 jaar en ouer, maar allemaal wat ook in die week verjaar, mag dit vir u werkelijk een baie geseënde dag wees. En ek vra dan die persone wat hier is vanoggend, van die Bets Venter, op sy help hier is nie, dat Maureen van Niekerk, Tannie Maxie Grijling, dat is sy familie is nie, en Tannie Myne Boot, sy is vir ons die soort, Tannie Myne. Myne baie geluk met Tannie se verjaarsdag hierdie week en mag dit vir Tannie regtig 'n mooi en 'n geseënde jaar wees. 'N gesonde jaar sonder enige valle in die woonstel of wat ook al. En baie seën en sterkte vir Tannie vir hierdie nuwe lewe. As ek om 'n los aan gaan dankie, so Tannie met haar so gaan, sal dit gaan. Kom ons sing aan het vir Tannie Myne die Here se seën. Woensdag die 1 Maart
65 jaar getroud. So ja. Ek het wel van die Bertha Dinsdag daarby Wilkers gesê, ek dink sy was regtig minderjarig gewees het toe sy getroud is, as sy al 65 jaar getroud is. Maar baie geluk en baie seën ook vir die pad gebring. Kom ons bring ons self aan die Here toe en bid 168 terwyl die net so bly sit. Thank you.
bevestig. En Henricus is deur die kerkraad na hierdie gemeente beroep en daar het geen beswaar teen sy beroep ingekom nie en Henricus het dan ook bevestig dat hy hierdie beroep aanvaar. Jesus Christus maak van die diens van mense gebruik om deur sy woord dan en deur sy gees sy kerk by mekaar te bring, te regeer en op te bou. En ons leer uit God se woord dat Jesus self dan die amptenaar by uitnemendheid is, omdat hy gekom het nie om gedien te word nie, maar om te dien en ook sy lewe te gee vir baie. Hy is ook die een wat mense roep en wat hulle dring deur sy liefde. Elke bedienaar van die woord is dus 'n gestuurde van Jesus Christus aan wie hy die boodskap van versoening toevertrou. Soos al die ampte in die gemeente is ook die ampt van leraar 'n gawe van die Heilige Gees aan die gemeente. Deur hierdie gawes en in 'n besonder dan ook Henricus deur jou gawes wil die Heilige Gees ook Meyerspark gemeente verder opbou. En daarom vra ek vir jou Henricus om nou hier voor by my te kom staan. En ek nooi jou dat jy sal sien wat jou amp as leraar van Meyerspark gemeente alles behels en wat van jou verwag gaan word. En gelukkig het jy dan klaar gesê jy aanvaar dit, so jy gaan nie vanoggend kan sê jy het nie geweet so baie werk. Maar ek nooi jou vanoggend in die kus om te hoor dat die amp van 'n leraar omvat 'n baie verskeidenheid van take en verantwoordelikhede. En die kerkraad wil graag ook jou gawes en jou talente waarmee die Here jou toegerus het benut en ook ander spesifieke take waarvan jy self dalk nog nie eens weet nie en waarvan ons as gemeente nie weet nie, maar die Here wil dit alles gebruik sodat hy ook in hierdie gemeente geëer en gedien sal word. En ek nooi jou dan nou om saam met my te kyk wat alles van jou verwag gaan word. Jou primêre taak is die toerusting en die vorming van gelowiges in die hele gemeente sodat ons almal deel kan hê aan God se sending in hierdie wêreld. God se missie daai en ter uitvoering hiervan vervul jy 'n hele aantal funksies. Jou belangrikste taak bly die verkondiging van die woord van God. En soos 1 Tessalonisense 1 vers 5 sê, wil ek volgende ook vir jou sê, Henricus verkondig die woord van God met krag en deur die gees, onder alle omstandighede en in alle tye met volle oortuiging. Verkondig dit aan die hele gemeente en aan almal wat jou pad in jou lewe gekruis. Hou daarmee vol, tydig en ontydig, totdat Christus in ons elkeen gestalte kry. En ek wil ook vir jou sê, onthou Paulus se woorde aan die jong Timoteus, as hy vir Timoteus sê, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die gemeente van die Here Jesus volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. En ek sê ek volgens vir jou die Kansel Bybel gee en dan wil ek vir jou geleentheid gee om dit daar op die kansel te plaas, want uit ondervinding in hierdie gemeente weet jy, 'n mens val maar altyd terug op die Kansel Bybel, so gaan plaas om daar bo asseblief. Dit is ook nodig dat die gemeente in hulle geloof versterk word en daarom gaan jy ook die sakramente bedien. Want die sakramente is sigbare tekens wat God vir ons gee en sy kerk gee. En dit is ook die waarborg wat Christus vir ons gee, dat Christus gekom het. En dit is die tekens en die waarborg van die waarheid ook van sy woord. En die eerste sakrament wat jy ook in hierdie gemeente hopelik gaan bedien, is die doop wat die inleiding
van Christene in Christus en sy gemeente is, die doop of doop dan die kinders van gelowige ouers en doop ook nuwe bekeerlinge en leer hulle om te leef soos wat Christus van ons elkeen verwag. En omdat jy die doop gaan bedien, wil ek vir jou vra om dan ook water in die doopbak te gooi. Verlossing in Christus en word ons telkens herinner aan die volle verlossing wat Christus vir ons bewerk het aan die kruis en wat ons ontvang met sy koms. En daarom as simbool van die nagmaal wat jy ook in die gemeente gaan bedien, vra ek vir jou om wyn te skink en die brood te breek. Ek is die bediening van God se woord en die sakramente word gedra deur ons gebede. Dank God by elke geleentheid vir die vrug van sy Heilige Gees in jou en in hierdie gemeente. Bid sonder ophou vir die gemeente en vir die koninkryk van God, want sê Jakobus 5 vers 16, die krag van gebed die gebede van gelowiges het 'n kragtige uitwerking. En as 'n boel van al die gebede wat jy ook in Maaspark gemeente gaan bid, nooi ek jou om dan ook 'n gebedskers aan te steek asseblief. Ek is as leier van die leiers is jy geroep om saam met die kerkraad en ander gemeentelike leiers voor te loop en leiding te neem. Maar doen dit deur nie baas te speel en voor te skryf nie, maar deur te dien. Wees 'n voorbeeld van wat navolging in Christus werklik beteken en onderskei saam met al die gelowiges wat God se wil en sy voorkeur toekoms vir hierdie gemeente is. En onthou, Christus is die Here in wie se diens ons staan. Hy is die hoof van sy gemeente. En ek vra dan nou dat die kerkraad en elke leier in die gemeente, bedieningsleier, Bybelstudiegroepleier en vir 'n oomblik sal opstaan asseblief. Ek is as geestelike leier in hierdie gemeente is ek verantwoordelik vir die herlike versorging en die geestelike afrigting van die hele gemeente. En dit sluit almal in, klein en groot, oud en jonk. Jesus het immers gesê, laat die lammers wei en pas my skape op. Jy doen dit nie alleen nie, maar deur elke gelowige af te rig en te bemagtig vir hulle bediening en vir hulle deelname in die missiedag waar ons elke dag woon en werk. Want die bediening van Christus is immers die verantwoordelikheid van die hele gemeente en daarom vra ek dat die hele gemeente vir 'n oomblik sal opstaan asseblief. Baie dankie, jy kan weer sit. Dit is die Here nooi ook die kinders na hom toe. Dit is een van jou spesialiste take ook in hierdie gemeente. En daarom moet jy aan kinders 'n baie spesiale plek in jou hart toeken. En jy moet hulle in hierdie gemeente kan innooi en hulle hier tuis en welkom laat voel. Bedien hulle in hulle eie taal en met die evangelie van Jesus Christus en werk saam met hulle
om ook vir hulle die toekoms te skep wat God vir hulle elkeen in gedagte het. En daarom vra ek dat al die kinders en die jong mense van die gemeente vir 'n oomblik sal opstaan asseblief. Baie dankie. Kriekus, ons besef dat jy ook alle gawes het waarmee die Heilige Gees jou toegerus het. En ons as volgelinge van Jesus hier in Meyerspark gemeente wil graag vir jou die geleentheid skep om initiatief te neem en om saam met die gemeente ook nuwe dinge tot stand te bring, soos wat die Here vir jou en vir ons as gemeente gaan lei. Maar belangrik is ook al die eise wat aan jou persoonlik gestel word. En Paulus sê dan vir die gemeente in Korinthe, volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Christus volg. En mag jy ook die voorbeeld van Christus elke dag in my Meyerspark gemeente volg. Daarom is het so belangrik dat jy self 'n echte geloofsverhouding met God sal hê. En dat jy self deur jou geloofsgewoontes God se wil vir jou lewe sal onderskei en dat jy deur die Gees gelei en gevorm sal word om 24 uur van die dag ook God se verteenwoordiger en gestuurde in hierdie gemeente te wees. En daarom moet jy of moet daar in jou lewe geen plek vir eie eer of vir selfsug wees nie. Jy moet die gemeente deur jou eie blydskap en jou entoesiasme, jou vroom en jou geloofsgroei inspireer. Uit dit alles, Rikus, en ek hoop jy onthou alles, jy gaan nou net gaan toetskryf voor en saam gaan, maar uit dit alles is dit baie duidelik dat die ambt van leraar werklik 'n baie besonderse roeping is waarby God groot dinge in sy kerk en in die wêreld tot stand bring. Dit is 'n baie verantwoordelike taak wat meermale met spanning en met druk gepaard gaan. En in sulke tye wil ek jou aanmoedig, vind jou rus en jou vrede by God. In die lig van hierdie verantwoordelikheid wat jy vandag aanvaar, moet jy nou op die volgende vraag opreg antwoord. In die eerste plek, Rikus, is jy oortuig dat God jouself tot hierdie diens in Meyerspark gemeente geroep het? Ja. Aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en die volkome leer van verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Ja. Beloof jy om jou ambt volgens hierdie leer getrou en ook met die nodige verantwoordelikheid uit te voer? Ja. En beloof jy om jou te onderwerp aan die kerklike opsig en tug? Ja.
gehoor om sy alles vir hierdie gemeente te gee en so sy alles vir die Here Jesus, die hoof van sy kerk te gee. Maar nou vra ek vanoggend vir julle as gemeente, is julle bereid om rekens te ontvang as gestuurde van Christus deur die wil van God? Wat is julle antwoord? Ja. Onderneem julle om die nodige agting en liefde aan hom te betoon? Ja. Sal julle met aandag luister wanneer rekens julle uit die woord van God leer? Ja. En beloof julle om met enthousiasme en oorgawe met hom mee te werk tot die bediening van Christus in en deur hierdie gemeente. Ja. Rekus, neem dan nou verantwoordelikheid vir hierdie gemeente wat aan jou geestelike leiding en jou sorg toevertrou is en wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord en in jou gedrag, in liefde, in geloof en in reinheid. Hou aan met voorlesing, vermaning, lering en moenie die genadegawes wat God aan jou gegee het ooit verwaarloos nie. En dan sal jy, wanneer die Here met sy wederkoms verskyn, ook die heerlikheid as 'n onverganklike kroon verkry. Ek vra dan nou dat al die gelegitimeerdes wat volgend hier is, ook vorentoe sal kom om 'n deel te neem aan die handoplegging asseblief. Rekus, mag God wat jou tot hierdie diens geroep het, jou deur sy Heilige Gees verlig. Mag hy jou so regeer dat jy vrugbare arbeiders sal wees in die uitbreiding van God se koninkryk. En weet vanoggend, die Here is voor jou om vir jou die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te keer. Die Here is onder jou om jou te dra wanneer jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei en te inspireer van nou af in jou bediening in Meyerspark en elke dag tot in ewigheid. Amen.
ek vra dan nou Rikke se familie om hier na vore toe te kom en vir hom ook sy toegang om te aan die kerk te doen.
Germany, the best long. Voel dit, hoe klink dit? Ons as gemeente wil jou dan graag hier in ons midde verwelkom. Ons as gemeente, maar ook die synode en ook die ring, of jou baie welkom sê in ons almal se midde. Dominee Frans van Retief, die uitvoerende ambtenaar van die Oostelike Synode, kan ongelukkig nie vanoggend hier wees nie, maar hy het vir my 'n boodskap gestuur wat ek vanoggend vir jou moet voorlees en vir die gemeente. Hy sê: gemeente van Meyerspark, ek groet julle graag namens die Oostelike Synode. Ek is saam met die gemeente opgewonde oor 'n nuwe hoofstuk in die geskiedenis van die gemeente Meyerspark. Mag die Here self julle hierin voorgaan en sy plan vir en met die gemeente duidelik uitwys. Meyerspark het 'n unieke voetspoor om te trap in die koninkryk van God. Doen dit met oorgawe en met toewyding. En aan Rikus, die nuwe leraar van die gemeente, mag jou bediening, die bediening van jou kollega en die lidmate van die gemeente baie geseend wees. Ek bid dat die Here julle sal gebruik en dat hy deur julle dienswerk verheerlik sal word. Oostelike Synode is saam met julle op hierdie pad en ons bid almal saam: Here, hier is ons, stuur ons. Met seënwense van Dominee François Retief. Dan namens die ring, Dominee Nico Swart, en Nico, jy hoort ook om praat asseblief, jy kan sommer daardie mikrofoon gebruik en dan bring ons in ons storie van wag, ons het daar moet gegewe ons, asseblief. Ek is die namens Skilkrans gemeente, ek dink ons is 'n kind van julle gemeente. En namens die Here, Domie Rikus, baie welkom. Julle is ons bure en ons, ek verteenwoordig ook die ring. Ons is so 9 gemeentes, ons vorm 'n groot familie en jy is dan deel van die groot familie. En dit was 'n voorreg vir my om vanoggend te wees en die warmte en die liefde te beleef waarmee hierdie gemeente jou ontvang het. Ek glo jy sal baie gelukkig wees. Ons is daar vir mekaar in die ring, so as jy enige gebed of hulp nodig het, dan sal ons daar vir jou wees. Maar baie geluk, ek hoop jy het 'n wonderlike bediening onder die jeug, kinders, en ook die uitreik bediening, die missionale bediening waarmee jy betrokke is. Mag die Gees jou lei en mag jy geweldig gelukkig wees. Baie dankie. Dan het Silverton Kruin vir my 'n boodskap gestuur om vir jou oor te dra. Hiermee Silverton Kruin gemeente se opregte gelukwense. Meyerspark met julle nuwe leraar Rikus Blom se bevestiging. Rikus was as student al reeds by ons gemeente betrokke en hy was baie geliefd en gewild. Julle kry 'n baie oulike jong man wat beslis 'n aanwinst vir julle gemeente sal wees. Ons beste seënwense vergesel hom en julle gemeente op julle pad vorentoe. Mag hy en Meyerspark gemeente vir mekaar tot groot seën wees en mag julle saam die koninkryk van God in Meyerspark en omgewing uitbou. En dan in hoofletters, kyk asseblief mooi na Rikus en dra asseblief ook ons seënwense aan hom oor van Silverton Kruin gemeente. Dan namens die kerkraad wil ek vra dat Elgard Miller woord sal praat. Ek wil daarom net sê, Elgard en sy vrou Roleen, en dis nog 'n ander lidmaat, Suzette sien ek volgende hier, hulle is almal oud Ermelo skoolleerders, so almal verval van die Ermelo skool. Ja, maar ons is my net. Lyk nie maar nie prachtig, met hy toegang. Ek was nie 2 jaar in die was dom om elke sondag so toegang te gaan. Ek is, die gemeente het gestaan en die gemeente het ja gesê. Nou die kerkraad sê ook vir jou ja. Ons ontvang jou met oop arms, ons is daar vir jou, ons ondersteun jou en ons wil graag saam met jou pad loop. Mag jy jou voete vinnig vind hier in die gemeente en mag jy jou droom as predikant in hierdie gemeente erken. Lukas, baie welkom, baie geluk met vandag en ek dink hier's iets wat jy nie soms sal vergeet. En onthou ons is daar vir jou. Hoor.
Dan namens die kinders Marisma Pretorius. Ander kamers waar daar bedieninge is. En ek glo dat
meer en meer mense so sal uitgenooi kan word en vir jou ook sal uitnooi om saam met julle te sit in die kamer en te gesels en te dink oor die woord van die Here en oor die wonder van die Here. Ek wil graag vir jou uit Titus 1:1 voorlees waar Paulus gesê het: Ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God te lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid. Die waarheid wat lei tot die diens van God. Dit is, jy het die opdrag van God ontvang en ons ontvang jou met groot hartlikheid en liefde en blydskap. Mag jy geseënde verblyf hier in ons gemeente huis hê. Ek is ek wil graag jou weer aan die Here opdra. Ek weet daar is vir oggend al baie vir jou gebid, maar ons kan nooit genoeg bid nie. En ek weet daar is voor vanoggend ook al baie vir jou gebid. En kom ons bid dan saam. Hemelse Vader, U wat die hart van almal ken, U het vir Rikus geroep om toegerus en gewillig gemaak om ook diens hier in NG Kerkmeerspark te aanvaar. Ons bid Heilige Gees, dat U hom opreg en getrou sal maak in die uitvoering van sy werk. Here, ons sit graag simbolies ons arms om hom vanoggend. Ons vorm almal saam as U volgelinge in NG Kerkmeerspark, 'n span in hierdie gemeente, en wil almal graag U na die beste van ons vermoë neem. Help ons om vir U lief te hê, en laat hy altyd verseker wees van ons loyaliteit en ondersteuning. Ons verbind ons self daaraan om voluit saam om te werk, om te respekteer en vir hom ruimte te skep, sodat hy kan leef en werk tot U eer. Skenk vir ons as gemeente die genade om vir Rikus as gestuurde te erken, te ondersteun en vir hom te bid. En ons doen dit alles met die gebed wat jy self ons geleer het.
hoor. Voordat ek enig iets sê, wil ek net my sussie vra of ek dalk vir jou water kan leen. Anders gaan my woorde nog nie so mooi uitkom. Ja, dit is vir my baie moeilik om na alles wat vanoggend gebeur het, eintlik enig iets met julle te deel. Ek dink ek is bietjie oorweldig hierdie oomblik, maar ek dink ek sal miskien net begin deur om verskoning te vra aan al die gelegitimeerdes wat hier is, want om hierdie aand vandag te geskik, dit was nou nogal 'n natte rakkerspil gewees. Maar dit was so 'n bietjie van 'n sedemjagtige oomblik, maar dit is my absolute voorreg om hier te wees. En toe ek met Dominee Derek gepraat het oor my voorbereiding vir vanoggend, toe sê hy vir my, jy weet, dit gaan nie 'n volle liturgie of 'n volle preek of iets wees nie, dit gaan 'n bietjie gedruk wees vir tyd. En hy sê vir my, hy het eintlik so 'n bietjie met sy bevestiging 'n tipe van 'n geloofsbelydenis gedoen. En wat ek gedink het ek vanoggend sal doen is ek wil graag twee teksgedeeltes wat bitterlik baie met my gepraat het, met julle wil deel. En ook hoekom dit so baie vir my beteken. En die eerste een het in laas jaar eintlik sy oorsprong gevind in my lewe. En dit was in 'n tyd wat ons nou besig is met ons laaste jaar van studies. En daar is soveel onsekerhede en soveel vrae en soveel dinge waar mense wonder. En met tye raak jy daarop benou, veral as mens in 'n klas sit 2 maande voor jou legitimasie. En Dr. Andre Unger begin met 'n sere preekie wat hy vir jou vertel, maar jy weet, dit help my nie, jy's 'n perd in 'n besies wat besig is om te hardloop. En jy is los voor. En as jy so 10 meter voor die wenstreep kom, dan val jy nou heeltemal plat. En daai woorde het, ek dink Jan sal saam met my sê, maar dit het ons nogal diep in ons hart getref. Want in jou laaste jaar van studies wat jy nie meer studeer nie. En daar kom baie aande wat jy laat sit en vir jouself vra, is hierdie regtig alles die moeite werd? En so in hierdie tyd was ons op 'n spiritualiteitstoer gewees. En daar was een psalm wat ons gelees het, wat my regtig gevolg het. En dit was psalm 139. En ek deel dit graag met julle. Vir die koorleier, 'n psalm van Dawid. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U, Here, weet wat ek gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om die gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan die teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is U daar. Gaan lê ek in die doderyk, is U ook daar. Vlieg ek na die ooste, of gaan woon ek in die verre weste? Ook daar lê U hand my. Hou U regterhand my vas. Ek sou die duisternis kom vra om my weg te steek. Of die lig rondom my om 'n nag te verander. Maar vir U is selfs die duisternis nie donker nie. En die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos die lig. U het my gevorm. My aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof. Want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek verseker. Geen been van my was vir U verborgen toe ek gevorm is. Waar niemand dit kon sien. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae is in die boek opgeskryf, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is die gedagtes vir my, o God. Hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wil opnoem, hulle is meer as wat daar skat is. En as ek daarmee klaar is, sal ek nog steeds met U te doen. Deurgrond my, o God. Deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is, en lei my op die beproefde pad. Nou, die rede hoekom hierdie psalm vir my so baie beteken het is, en ek dink hoekom baie psalms vir ons baie beteken, is omdat ons regtig daarmee kan assosieer. En aan die begin van hierdie psalm sien ons hoe die psalm dit praat oor God wat hom ken, maar al lees ek angs binne hom. Dis asof hy letterlik toegevou word in die Here se hande en daar's geen uitkomkans nie.
ons sien hoe hy dink, maar as ek net miskien na die donkerte toe kan vlug, dalk sal die Here nie daar wees nie, dalk na die uithoeke van die aarde toe, dalk kan ek daar ontsnap. En die rede hoekom hy angstig is omdat hy baie soos Adam en Eva in die tuin naak en skaam voel voor die Here. Hy weet die Here sien elke swakheid wat hy moontlik het voor hom. Of dit nou is om nie te wil leer aan die einde van jou studies nie, en of dit 'n vrees is of jy 'n werklike beroep gaan kry of jy na die regte plek toe beroep gaan word. En vir elkeen in ons lewe weet ons daar is sulke vrese waar ons voor God moet staan en sê, maar ek is so klein, hoe durf ek in God se teenwoordigheid staan? Maar kan nie wegkom van dit af nie. Maar dan sien ons hoe die psalmdigter groei in hierdie angs wat hy het. En dan sien ons in vers 14 waar hy sê, maar weet jy, die Here het my op so ontsaglike wyse gemaak. Hy het my in my moeder se skoot gevorm. Dis hoekom hy my ken. Hy weet wat my identiteit is. Hy weet wie ek is. En dit is iets wat vir my in hierdie oomblikke van angs baie rustigheid gebring het om te sê, maar dis nie sleg dat die Here my ken nie. Dis nie sleg dat hy my kan sien met my swakhede nie. Want hy weet ook wie hy is. Hy weet waartoe ek in staat is. Hy weet waar ek hoor. En dis vanoggend vir my so lekker om te kan sê, ek dink ek het my tuiste gevind. Ek weet die Here het my gelei waar ek moet wees. En daarom hier aan die einde van hierdie psalm sien ons dat hy sê, my Here deurgrond my hart, ondersoek my, beproef my en kyk dat ek nie op die Here pad is. Daarom is dit nie nodig om weg te vlug van die Here af en om in 'n donker hoekie weg te kruip nie, maar om te sê, my Here soek my. Soek wat in my hart aangaan. Maak seker dat dit in die weg van die lig is en nie in die donker nie en lei my om die regte ding te doen. En dan saam met Psalm 139 is dan nog 'n teks op die onderwerp wat ek eintlik my lewe aanlei. En dit is in Matteus 22 en dit is een wat julle almal sal ken vanaf vers 34. En as ons praat in Psalm 139 oor wat ons identiteit is en wie ons is, elkeen van ons vandag, glo ek in hierdie teksgedeelte vind ons waar in hierdie identiteit lê. Daar staan in Matteus 22 vanaf vers 34. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle bymekaar gekom. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vaskry. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en profete saamgevat. Nou, Psalm 139 sy pa so mooi aan weer te sê, maar jy moet die God wat jou lief het ken. Dit is die eerste belangrikste ding wat jy kan doen. Jy moet 'n verhouding met hom hê, jy moet 'n pad saam met hom stap. Maar wanneer ons Matteus 22 lees, dan leer ons dit baie dikwels uit 'n oogpunt uit van, maar die Here vra vir my om lief te wees vir ander mense en vir hom lief te wees. Ek moet vir ander mense lief wees. Maar toe ek hierdie week regtig gesit het en gewonder het, maar wat sê ek vandag? Besef ek by hierdie teksgedeelte sê ook dat ons die produk van liefde is. Die produk van 'n God wat ons ken wat lief is vir ons. Maar ook die produk van mense wat lief is vir ons. Mense wat 'n pad saam met ons stap. En daarom is vanoggend vir my die grootste voorreg gewees om hierso mense voor saam met my te gehad het wat vir my die liefste is. Mense wat in my lewe saam met my 'n pad stap en wat my bring het tot waar ek is. Wat ek glo verseker dis waar my identiteit lê. En vanoggend is so 'n spesiale oomblik want dit is mense uit verlede, uit mense wat saam met my groot geword het, wat my sien groot word, wat saam met my hierso is. Mense wat my langs die pad leer ken het en werklik vir my familie geword het. Mense uit my vorige gemeente wat ek almal wat hierso sien, wat vir my so lekker is om julle hier te hê, wat my so in liefde gedra het tot op hierdie punt. Die tye wat ek gevoel het, miskien kan ek nie meer verder doen nie. Goeie vriende wat ook hierso sit. En so is daar ook vandag nuwe mense voorkom. Mense vir wie ek baie graag besig is om lief te word en mense wat ek nog gaan ontmoet en vir wie ek verseker lief kan word. En dan ook hopelik mense wie in wie se hart ek ook sal inkry. Dit is ook my grootste wens. Maar dit is die gedagte wat ek vandag met julle wil deel. Wanneer ons lees van 'n God van liefde,
en dat ons lees dat ons lief moet wees van ander, vir ander mense, moet ons besef dat ons ook die produk is van liefde. Elke liewe een van ons reis nie alleen op hierdie lewenspad nie. Maar ons het mense wat langs ons sit, mense wat voor ons loop, mense wat agter ons loop, mense wat by ons is. En so in hierdie mense sien ons ook werklik wie ons God is. 'n God van liefde wat ek sonder twyfel glo my op hierdie pad in my spark gaan lei. En so ook op die pad vorentoe. Met dit vra ek dan ook dat ons ons oë sal sluit en saam sal bid. Hemelse Vader, ek wil vir U so opreg dankie sê dat ek die voorreg het om vandag hier te kan staan. En Here, so tussen die seëne wees ook saam met hierdie mense te kan wees, Here. Dankie dat U my deel maak van 'n geloofsfamilie, Here. 'n plek waar mense soek vir U koninkryk, vir U wil. Ek wil vra, Here, dat U nie van my iets spesiaals of iets wonderlik in hierdie gemeente sal maak, maar dat U my sal toelaat om te bedien. Dat U my sal toelaat om saam met mense in hulle lewenspad te kan deel, saam met hulle pad te kan stap, sodat ek ook U koninkryk en U liefde kan sien. Sodat ek my lewensreis saam met God wat my ken, kan stap saam met mense wat my ook in liefde ken. En dat elke mens iets sal ook, Here, U liefde sal ervaar en U nabyheid sal ervaar elke oomblik van hulle lewe. Bid dit in U groot en heilige naam. Amen. Gemeente, ek het 'n verskriklike belangrike ding net nou vergeet. Ons skietdag verjaar Woensdag. Beryl, baie geluk met jou verjaarsdag Woensdag. Maar sy maak baie lelik met ons, want sy het gelof Woensdag en vir die res van die week, sy gaan 'n bietjie kaap toe. Ons geniet dit ook, maar Beryl, ons wil vir jou baie geluk sê met jou verjaarsdag. Maar ons het nog 'n ander verjaarsdag maandjie ook bygekry. Dominee Riek is verjaar Dinsdag. So, Riek is baie ons het jou groot verjaarsdag partyk in die saal. En baie geluk met jou verjaarsdag. Maar ek sê, hierdie is een van sy grootste verjaarsdag geskenke wat hy nog ooit gekry het. Ons is bly dat ons saam met ons verjaar doen. Terwyl Dominee Derek gaan sit, praat nou dat ons sal staan en saam God is liefde sal sit. Maar
Vandag wil ek julle graag seën in die naam van die God van liefde, in die naam van sy seun wat vir ons sondes gesterf het, en in die naam van die Heilige Gees wat ons elkeen ook in liefde lei. Amen.